dat jy nog in die vakantietyd behoorlik benut het nie, moet nie bekommerd wees nie, want die Christmas in July skop maandag reeds af. Dit sal begin met 'n pret rolbalcompetitie wat 1:00 begin in Stilbaai. Maak seker, jy kry hierdie week se Suid-Kaap Forum met die hele Christmas in July se program dis propvol van maandag tot saterdag. Vir die van julle wat nie weet nie, Nelson Mandela sou vanjaar 100 jaar oud geword het en daarom is daar groot feesviering vanjaar. Have a heart van Bonnievale gaan die gemeenskappe geleentheid gee om kennis met hulle perde te maak. Kaars is die Community Animal Rescue Society en hulle gaan vir Nelson Mandela Dag die 14de Junie, dis 'n Saterdag, gaan hulle in Kwanekutula se gemeenskapsaal inentings gee. En dan van daar af sal hulle weer skuif na Riverville toe. Maak seker jy vat jou hond soontoe en indien jy kan gee ook vir hulle donasie. Vrydag 13de Junie wat weer deel is van Christmas in July sal stil by Animal Rescue. Agter Nardo's daar op die grasberg sal hulle weer gratis dienste lewer soos byvoorbeeld die knip van honde se naam.